Goeiedag, ek is Dominee Karel Vermaak en ons is vandag by ons tweede oordenking oor die tema waar God spreek, vind die hart rus. En in 1 Tessalonisense hoofstuk 4 vers 13 tot 5 vers 11 kyk ons dan na die feit dat die skrif alleen bring bemoediging en dit is nie menslike redenasie of emosie nie. Ons tema vir vandag is die woord van God, ons anker te midde van onsekerheid. In vers 14 tot 15 van hoofstuk 4 staan daar, want ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here. Vir die wêreld is dood die grootste onbekende. Maar vir gelowiges is dit 'n deur na lewe en dit net omdat God in sy woord dit beloof. Waar mense wankel, gee die skrif stabiliteit. Die dood is vir mense 'n groot ontwrigting. Dit bring onsekerheid, verlange en vrees vir die onbekende. In vers 14 tot 15 van hoofstuk 4 verklaar Paulus egter dat gelowiges vas kan staan. As ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, dan sal God ook die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Hierdie belofte vorm 'n anker vir die siel. Die evangelie is nie 'n teorie nie, maar 'n historiese feit. Christus het werklik gesterf en opgestaan. Soos hy lewe, sal die wat in hom glo ook lewe. Die woord gee dus stabiliteit waar die dood onsekerheid bring. Sonder die skrif sou die dood slegs 'n oop vraag bly. Maar die woord word 'n deurgang na die lewe. God se woord plaas ons emosies in perspektief. Ons mag treur, maar nie as mense sonder hoop nie. Te midde van verlies herinner die skrif ons dat God se beloftes onveranderlik is. Die woord is ons standvastige anker, selfs as alles om ons begin wankel. Die bedroefde gelowige vind in die skrif alleen vaste grond onder hul voete. Wanneer jy met dood, pyn of verlies te doen kry, staan vas op die woord. Christus het opgestaan. Jou sekerheid rus nie op gevoel nie, maar op God se onfeilbare waarheid. Laat die woord jou anker wees, te midde van rou en onsekerheid. Kom ons bid saam. Almagtige Vader, dankie dat ons in ons krisistye, wanneer ons in rou is of wanneer ons onseker is, 'n anker vind vanuit die woord uit. Dankie dat u woord vir ons dan die wete gee dat niks op hierdie aarde u standvastige beloftes kan vernietig nie. Gee Here dat ons op u alleen sal vertrou en by u ons vrede sal vind. Dit bid ons in Christus naam alleen. Amen.